Rommelstatus is vandag die woord op miljoene Suid-Afrikaners se lippe. Die ekonoom Lulu Kriegel van KPMG sluit nou by ons aan. Goeienaand Lulu. Goeienaand. Hierdie woord rommelstatus wat ons so baie hoor, wat presies behels dit vir die ekonomie? Wel, basies beteken dit as soos wanneer 'n individu aansoek doen vir 'n lening by 'n bank en die bank kyk na die persoon se kredietrekord en sê, weet jy, ons kan vir jou geld gee, maar dis 'n risiko en daarom moet jy meer rente betaal. So wat basies gebeur het, is die res van die wêreld en spesifiek die kredietgraderingsmaatskappy Standard & Poor's het nou gesê, julle kan vir Suid-Afrika beperk geld leen, maar dis op julle eie risiko en julle moet seker maak julle kry meer rente daarvoor. En hoekom het hulle besluit om ons af te gradeer? Was dit net oor hierdie kabinetskommeling? Nee, dit is, daar moet ek met minister Kigaba saamstem, dit is iets wat al vir 'n geruime tyd kom. Ons het mettertyd gesien hoe ons skuld begin toeneem het. Dis op hierdie stadium is op 'n vlak van omtrent 50% van BBP. Die ekonomie groei nie vinnig genoeg nie. Die belastinginkomste is laer. En so dis soos 'n individuele begroting wat nie klop op as ons gaan kyk na waar Suid-Afrika se boeke is nie. En wat gebeur het is dat boonbehalwe dit alles waar ons nou die minister van finansies gehad het wat moes gesê het ons moet Suid-Afrika beperk se boeke laat klop en hy het dit redelik goed reg gekry is hy nou skielik uit daardie posisie verwyder en daardie politieke onsekerheid is ingebring en nou is ons nie seker oor die groei wat ons gaan sien nie is dieselfde beleid nog in plek gaan fiskale konsolidasie met ander woorde om ons skuld te verminder nog steeds plaasvind so dit alles het toe nou die besluit vervroeg Fiskale beleid, alles groot terme, maar wat gaan dit vir ons kykers beteken en vir ons sakke? Gaan ons meer betaal? En vir wat? Die regering gaan meer betaal vir skuld in die eerste plek. Hulle gaan heel eers dit waardeur geraak word. Verder ook enige Suid-Afrikaanse besighede wat 'n kredietgradering het en afhanklik is van buitelandse beleggings. Ons kan moontlik sien dat buitelandse beleggings die land uitvloei, wat kan beteken dat die rand begin verswak. As die rand verswak, word inflasie of is inflasie gewoonlik hoër. As inflasie hoër is, sien ons hoër rentekoerse. So oor die kort tot medium termyn kan dit 'n paar goed beteken, soos byvoorbeeld hoër inflasie, ongelukkig waarskynlik nie lae rentekoerse nie. Kom ons hoop vir die afsienbare toekoms nie hoër rentekoerse nie. Duurder skuld en minder geld van die regering af om te spandeer op basiese dienste. Net ja of nee, my huislening, gaan dit duurder word? Dis moontlik. Dis baie moontlik. Ek sou versigtig wees as ek 'n verbruiker is. Baie dankie Lulu. Dit was dan die ekonoom Lulu Kriegel van KPMG. Baie dankie vir jou tyd vanaand.